8 vers 31 tot 36. Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo: As julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Hulle het hom geantwoord: Ons is die nageslag van Abraham en was nog nooit iemand se slawe nie. Hoe kan jy sê julle sal vry word? Jesus sê toe vir hulle: Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen is 'n slaaf van die sonde. 'n Slaaf bly nie vir altyd by 'n huisgesin nie, 'n seun bly vir altyd. Eers as die seun julle vrymaak, sal julle waarlik vry wees. In die voorafgaande gedeelte vertel Jesus vir die mense van sy Vader, van sy hemelse Vader, en dan kom baie van hulle tot bekering in hom. En dan kom sê Jesus vir hulle 'n verskriklik belangrike ding. Hy sê as julle aan my woorde getrou bly, as julle met ander woorde doen wat ek sê, as julle gehoorsaam is aan my, dan is julle waarlik my disippels en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Want Jesus se woorde is die waarheid. En dan antwoord hulle hom en sê vir hom, maar ons is kinders van Abraham, ons is niemand se slawe nie, ons is vry. En dan sê Jesus vir hulle, nee, dit verseker ek julle, wie sonde doen, is 'n slaaf van sonde. En daarom moet hy vrygemaak word van sonde. En daar's net een manier om vry te kom van sonde, en dit is deur die bloed van Jesus Christus. Ons moet aan hom glo, ons moet aan hom gehoorsaam wees, ons moet na sy woorde luister en dit doen. Dan sal die waarheid ons vrymaak. Want sê Jesus in vers 36, eers as die seun julle vrymaak, sal julle waarlik vry wees. Kan ek jou 'n baie persoonlike vraag vra? Is jy vandag vry? Is jy waarlik vry omdat Jesus Christus, die Seun van God, jou vrygemaak het? Glo jy in hom? Luister nou jy na sy woorde en is jy gehoorsaam aan hom? Moenie jou laat mislei nie. Geen godsdienstbeoefening kan jou vrymaak nie. Net Jesus Christus kan jou vrymaak van die mag van die sonde. Want as jy aanhou sonde doen, bly jy 'n slaaf van sonde, maar dit is nie wat Jesus wil hê nie. Dis nie wat God vir jou wil hê nie. Nee, God wil hê jy moet aan hom gehoorsaam wees. God wil jou waarlik vrymaak. Bely daarom vandag jou sonde voor die Here. Gee jou lewe vir hom as jy dit nog nie gedoen het nie, en as jy dit al gedoen het, doen dit net weer opnuut. En sê, hier is ek, Here. Ek wil aan U gehoorsaam wees. Ek wil luister na U. Ek wil doen wat U vir my sê. Maak my vry. Vry van sonde, vry om 'n kind van U te wees. Here, baie dankie dat U die enigste een is wat ons kan vrymaak. Dankie dat U my kom vrymaak het. Dankie dat ek nie meer 'n slaaf is van sonde nie. Dankie dat ek U kind is. Vir dit loof ek U in Jesus se groot en wonderlike naam. Amen.